Goeiedag, ek hoop julle het Pinkster saam met ons geniet. Ons is nou in die tyd net aan Pinkster en ons hoop julle gaan saam met ons geestelik op reis bly vir die res van die jaar, die res van ons lewens. Ek wil baie graag begin in die eerste diens na Pinkster om vir julle Prediker te lees. Ek gaan nou sê hoekom, dit is 'n ongelooflike boek. Hy het 'n negatiewe konnotasie in baie mense se lewens omdat mense geneig is om hier en daar 'n versie uit te haal en nie die hele Prediker te geniet nie. So ek hoop julle is saam met ons vir die week wat op reis gaan. Die Prediker. Maar voor ons enigiets verder doen, kom ons bid net gou saam. Ons wil sê baie dankie Here, hierdie Pinkstertyd was vir ons goed. Daar het 'n stuk nuwe vrymoedigheid in my en ons harte gekom. Ons kom net eerlik voor U te leef. Dankie dat U ons mense versorg. Ons gaan weer interessante tye, Here, ons daar baie daarvan gesê, dis aan U bekend. Ons weet nie elke dag, Here, watter wysheid is regte wysheid nie, maar ons bly naby aan U. En dit straal die ervaring dat ons op die skoot kom sit het en saam met U kom groei het. Maar hou ons ook nou vas, Here. Nou in die wintertyd, nou terwyl ons nog steeds die vrese en die statistieke rondom die COVID-19 virus hoor en dat in die Weskaap baie hoog is, kom buig ons voor U en ons vra vir wysheid. Wysheid moet ons, wat ons doen, ons eredienste, wat ons doen, ons mens, al hierdie goed, Here, buig ons voor U. Sê asseblief, Here, kom bly ons, kom gee vir ons die wysheid soos wat U aan die skrywer van Prediker gedoen het. Hou ons naby aan die Here, so regtig nodig. U is die verbintenis tussen ons, wat in mekaar verlang. Hou ons naby aan mekaar in Jesus naam. Amen. Ek wil begin hier vir julle die eerste twee hoofstukke van Prediker te lees. Dit is regtig, luister geduldig daarna, lees dit weer na die tyd 'n keer wat meer. Dit is maar die 83 vertaling, daar is ander vertalings wat meer poëties vertaal. Maar kom ek lees net eers jou twee hoofstukke uit Prediker. Prediker 1. Die woorde van die Prediker, seun van Dawid, koning van Jerusalem. Alles kom tot niks, sê die Prediker. Tot niks. Wat kry die mense wat sy gesoog het, gesoog in hierdie wêreld, geslag te kom, geslag te gaan, maar die wêreld bly altyd dieselfde. Die son kom op, die son gaan onder, en dan haas hy hom weer na waar hy opkom. Die wind waar suid, draai noord, waar hierheen en daarheen en dan draai hy maar weer. Al die riviere loop in die see, maar die see word nooit vol. Die riviere hou nie om op, hou aan om te loop na die plek toe waarin hulle altyd geloop. Woorde vervaag met die tyd en 'n mens kan nie klaar nie praat nie. Die oog kyk, maar hy klaar nie klein nie klaar met kyk nie. Die oor hoor, maar hy kry nie klaar met hoor nie. Wat was sal wees, wat gebeur het, sal weer gebeur. Daar is niks niets in die wêreld nie. Kan jy vir my iets sê, dat het niet is? Nee, dit was lang al daar, lang voor ons tyd. Wat voorbij is, wat vergeet, en ook wat later kom, sal vergeet word, dier die wat daarna kom. Ek, die Prediker, was koning oor Israel en Jerusalem. Ek het daar daarop toegelê om alles wat in die wêreld gebeur, te ondersoek en behoorlik te deurdink. Ek het bevind God het 'n harde taak aan die mense gee om hom besig te hou. Ek het alles wat in hierdie wêreld gebeur bekyk. Alles kom tot niks. Dis 'n gejaag na wind. Wat krom is kan nie gegeet word nie, wat nie daar is nie kan getel word nie. Ek het myself gedink, ek het meer wysheid as almal wat voor my in Jerusalem geregeer het. Ek het baie ervaring en insig, het my daarop toegelê om te verstaan wat wysheid en kennis is en wat dit is om 'n gebrek aan wysheid en kennis te hê. Ek het vasgestel, ook dit is 'n gejaag na wind, baie wysheid sal oor huise die kennis versamel smart. Vers 2, ek doen myself verding dat ek my oorgee aan plesier, dat ek die lewe geniet, ook dit het niks opgelewe nie. Vandag moes ek sê, dis sinneloos en van plesier wat bring dit. Ek wonder wat sal gebeur as ek my aan wyn oorgee, maar toch nog op soek bly na wysheid. As ek soos 'n dwaas leef, tot ek vasgestel het wat die beste is, waar my mens om my hele lewe lank in hierdie wêreld besig kan hou.
Ek het groot ondernemings aangepak, ek het my huise gebou en wingerde aangeplant. Ek het my tuin en parke aangelê, allerlei soorte vrugtebome daarop geplant. Ek het my damme gemaak om die lampion bome nat te lê. Ek het slawe en slavinne aangeskaf, hulle het kinders gekry wat ook my slawe was. Ek het baie beeste en kleinvee gehad, meer as almal voor my in Jerusalem. Ek het my silwer en goud opgegaar wat ek gekry het van konings en provinsies. Ek het my sangers en sangeresse gewerk, talle mooi meisies met wie ek die lewe kon geniet. Ek was magtiger en ryker as almal voor my in Jerusalem. My wysheid het my goed te pas gekom. Alles wat ek begeer het ek my veroorloof. Ek het my geen plesier ontseë. Alles waarmee ek my besig hou het vir my plesier verskaf. Dit was my beloning vir al my inspanning. Want toe het ek goed nagedink oor alles wat ek gedoen het en oor alles waarmee ek my met soveel sorg besig gehou het en ek sien dat dit alles niks was. Ek jaag na dit. En hierdie wêreld bevredig niks. Ek het goed nagedink om vas te stel wat dit is om wysheid te hê en om nie wysheid en kennis te hê. Want anders kan die koning sy opvolger doen as wat reeds gedoen is. Dit het ek wel gesien dat die mens meer baat om wysheid hê as om dit nie te hê. Net soos lig, die mens meer baat as duisternis. Die wyse weet wat hy doen, vir die dwaas is daar net donker. Maar dit weet ek, een en dieselfde lot tref albei. Ek het myself gedink, die lot van die dwaas gaan my ook tref. Wat help dit dan dat ek soveel wysheid het? Ek het myself gesê, ook dit kom tot niks. Die wyse sal net so min as die dwaas altyd onthou word. In tye wat kom, word alles vergeet. Die wyse sterf net soos die dwaas. Die laaste stuk van hoofstuk 2, ek het die lewe gehaat, want alles wat in die wêreld gebeur het, het vir my sleg afgeloop. Alles kom tot niks, tussen gejaag na wat. Ek het alles gehaat waarmee ek my in die wêreld en soveel sorg besig gehou het, want ek moet dit nalaat aan die een wat na my kom, en wie weet of hy 'n wyse of dwaas en mens sal wees. Toch sal ek beskik van alles wat ek met sorg en oorleg in die wêreld in mekaar gemaak het. Dit kom dus alles tot niks. Ek het in vertwyfeling geraak oor alles waarmee ek my met soveel sorg in die wêreld besig gehou het, een mens wat met wysheid en kennis gewerk het en sukses behaal het, laat sy besittings na aan die ene wat graag nie daarvoor gewerk het. Dit is die regte. Ook dit kom tot niks. Wat die mens nou uitdruk aan alles waarmee hom met soveel sorg en ywer in die wêreld besig hou. Elke dag bring vir hom pyn en elke onderneming ergernis. Selfs snags kom hy nie tot rus nie. Ook dit kom tot niks. Dit is nie aan die mens self te danken dat ek kan eet en drink en onder al sy arme die goeie kan geniet. Het gesien dat dit is 'n gawe uit die hand van God. Wie kan eet? Wie kan geniet as hy dit nie moontlik maak? Vir die mens met wie sy lewe God tevrede is, gee hy wysheid, kennis en blydskap. Maar die een wat hy nie meer tevrede is, kry die taak om op te gaar en by mekaar te maak en dan gee hy dit ook vir die een met wie God tevrede is. Ook hier kom het tot niks. Dit is een gejaag. Na wat? Vrienden, ek herken dat in die eerste lees is dit harde woorde. Het is moeilik om te dink dat prediker een goeie getuienis is van iemand wat jarenlang onder leiding van die Gees van die Here geleef het, maar dit is. Hoor my uit. Jare terug, het ek 'n dosent gehad, Dr. Johan Versaagje, wat gesê het, dat prediker, moet mens verstaan, is eintlik een groot meditasie oefening. En julle weet baie meer van meditasie as ek, maar met meditasie, aktiewe meditasie, moet jy in sekere posisies gaan sit, jy moet georganiseer in sekere situasies aangaan, terwille van jou eie siel, jou eie behoud. Klink vir my, het voel vir my,
of die skrywer hiervan of 'n Salomo is, of iemand is wat oor hom geskryf het, dat aan die einde van 'n ongelooflike lewe saam met God en onder God se leiding sit en diep mediteer oor wat die lewe is. En die eerste ding wat gebeur, en dit is ook die eerste ding wat met alle meditasie moet gebeur, is dat 'n mens moet net eers deur die asemhaling gaan. Jy moet net eers vir jou sê, kom ek is gou platant eerlik met die groter prentjie van goed en sleg in my lewe. Paulus sê in Filippense 1 vers 19, hy bid dat mense deur die liefde so gelei sal word dat hulle kan hulle self met begrip en fyn aanvoeling sodat hulle kan die dinge onderskei waarop dit regtig aangaan. Meditasie gaan sit jy voor die Here en jy maak net eers baie eerlik jou hart skoon en sê hierdie is die realiteit van my lewe. Daarna kan jy oor detail begin mediteer, dit voor die Here neersit en vat wat jou nou is en weggee wat jy nie hoor te hê. Nou hierdie boek Prediker is die beste voorbeeld wat ons in die Ou Testament het van hoe dit lyk as iemand so oor sy lewe terugdink en dit voor die Here neersit. Kom ek verduidelik my hart. Ek dink die twee goed wat ons in die eerste twee, ek het nou baie detail daarom om doen, maar ekskuus as ek dit nie nou doen nie. Ek wil net so met so breekwas gegradeer dit gaan. Twee goed wat ek eerste beleef as ek voor die Here sit, diep asemhaal, lees hier Prediker, veral die eerste twee prediker, eerste twee hoofstuk. Is daar gebeur met my twee goed? Ek wil jou uitdaag om dit te doen tot dit met jou gebeur. Die eerste een was 'n stuk ontmaskering van waarvan ons seker is en wat ons glo vir ons baie goed is. Daar seker goed, vriende, wat in ons lewens gebeur, jou en myne, sekere fases, sekere tye, wat so goed is en waarvan ons so seker is, dat ons regtig in ons hele wese glo, solank as ek dit kan vashou, as my lewering moet hê. Dan los ek 'n legacy, mense gaan oor my stories vertel wat wonderlik is, en ek gaan aan die einde van my lewe voor die Here sit met 'n geweldige belewenis van tevredenheid. Hier word 'n bietjie ontmasker. Want selfs die goed wat vir ons baie goed is, waarvan ek 100% seker is, is nie altyd daar nie. Dit beteken nie dat die mens nie belangrik is nie. Jy kan leef, hy is nog steeds die man van God, Koning van Israel, al word sy goed en dit wat regtig vir hom vas en seker is, ontmasker as 'n gejaagde. Want die tweede ding wat ek teenoorgestel het, is die ontmitologisering van dit wat ons bedreig. Vriende, ons almal beleef en hy beleef en hy is baie pertinent oor die eerste twee hoofstukke, terwyl hy voor die Here sit en het eers sy hart oopmaak. Die goed wat ons bedreig, Klopper sê, bedreig ons erg genoeg. Die prediker sê, selfs dit, jou geveg om jou daarvan te weerhou en om het te oorbrug, is 'n gejaagde wind. Maar as ons dit nog verder demoniseer of mythologiseer, dan word die bedreiging so groot, dat het voel, dis die laaste sê. Ek gaan nooit hieruit. Maar die prediker sê, jy is nie gelyk aan dit wat jou bedreig nie. Jy kan dit ontmitologiseer en sê, soos wat ons later in hoofstuk 3 en so ons sê, miskien is dit net 'n fase. Hoe doen ek dit? En ek wil dit bewys na aanleiding van net 3 punte, vriende, gaan nie lank wees. Die eerste een is, dit voel vir my dat hy sê, dat ons glo soms binne situasies, dat dit wat nou is, hierdie omstandighede waar ek nou leef, dit gaan vir altyd wees. Dit kan nie verander, hier is ek nou. Ek is of my absolute gelukkigste met wingerde en in daai tyd slawe en eiendom en grond en
blijkbaar komt die meisjes in sy lewe, hoe dit recht krijg, weet ek nie, maar is aan sy krisis gelukkig lang terug. Maar binnen die situasie, voel dit, dit wat nou hier is, is die ultimate. Die bedreiging is, as jy dit verloor, dan bestaan die mens nie meer. En die prediker sê, wacht nou so'n bietjie, alles wat nou is, gaan nie noodwendig vir altyd wees nie. Dit is een gejaag na wind, so met andere woorde, jy is meer as dit wat nou is. Die tweede ding wat hy doen, is hy sê, jou waarde nou, dit wat jy nou werd is, staan vir ewig vas. Jy identificeer jou heel leven rondom wat jou waarde op die moment is. As jy nou die koning is van Israel, al die besittings, en mense bring vir jou goud, selfs aan die koning kom buig voor jou, dis wie jy is. En dis wat jy altyd gaan wees. Behoede jou as jy dit moet verloor. Want dan is jy nie meer jy. Prediker sê, dis die waar nie. Dis die gejaag na wat. Dis die jy nie. Sê jou pogings, jy kan na sonder, en jy gaan. Sal met as mense jou spot, en sê, wat is in jou geword, wat is jou wysheid meer, of jy sien selfs, dat die koning wat na jou kom, een dom koning is, wat niks gedoen het, en alles gaan oorvat, en jy denk, hoe mensigdom, my verlies, aan dit wat vir gewerk het, bepaal wie ek is, dan sê die prediker, ook jou verlies, sê jy agterwind, sê wie jy is nie. Sê nie, jy moet voor die Here sit en hierdie goed voor uit asem. Ons het nog eers begin praat oor die detail, nie net, Here, wat nou is, gaan nie vir altyd wees nie. Prys die Here. Wie ek nou is, my huidige waarde, gaan nie bepaal wie ek altyd is nie. Prys die Here. Daar is alternatief, ons kom nou loop. Het derde ding, nou is die wysheid tot my beskikking. Is die grootste wysheid van alle tye, en het gaan vaststaan vir altyd. Beteken, kom by tyd, wat ek soveel wysheid het, in verhouding met God, God gegewe wysheid. En dit waar ek hard gewerk het, dat hierdie wysheid is nou so groot, niemand gaan dit ooit weer betwyfel nie. Almal gaan altyd in my te kom, en my wysheid kom soek. Hoeveel mense het al met die grap maar rarig bedoel, dat nou dat ek al die antwoorde het, vraag nie maar meer vir my die vraag nie. Prediker sê, geniet jou wysheid, God gegeven. Maar jou wysheid is nie wie jy is nie. Selfs jy by mekaar maak van God gegeven wysheid, is een gejaagde. Jy gaan verloor, gaan sy waarde verloor, maar dan sê nog steeds jy. Of die dwaasheid, hy sê toe weer leef soos die dwaas, en sê miskien is wysheid nie die moeite werk, maar die dwaasheid gaan ook nader aan verby gaan. Jy is ook nie so dwaas as wat jy was op jou swakste besluit nie. Selfs jou swakste besluit te gebeur binnen een tyd en vaai weg. Is nie wie jy is nie. Paulus sê in Filippense, die liefde van die Here gee vir ons een fyn aanvoeling op dit wat regtig belangrik is. En deur die Here Jesus se oë is die mens groter as wat hy het op daai stadium of nie het nie, sy belange of sy verliese, groter as sy waarde of min waarde, en verseker groter as sy wysheid. Niks is vas. Maar die einde van hierdie hoofstuk, as ek asem gehaal het, reg is vir die volgende fase van meditasie in hoofstuk 3, dan sê hy, het is toch lekker om te eet, jou wijn te drink, saam jou mense te leef, jou wingerde te plant, jou wysheid om mekaar te maak, want het is een gawe van God, vir my en jou. Het is goed waarvoor hier Jesus sy leven gegeef. En as ons op een journey is om hier, dier al hierdie goede, dat hy so vinnig noem in sy eerste twee hoofstukke, al wat oorblij is, jy is wie jy is, op grond
van wie die Gees van die Here in jou hart fluister op grond van dit wat die Here Jesus gedoen het. Eerste fase van meditasie. Sit voor die Here. Jou hande oop. Haal lekker diep asem. Lees weer twee hoofstukke stadig teer. Ek gaan vir jou bid. Daarna gaan ons 2-3 worship songs direk vir jou gee. Sit voor die Here. Haal asem. Sit jou waarde, jou wysheid, jou nut, jou wese voor hom neer. En dan gaan ek jou seën. En dan praat ons volgende week verder. Kom ons bid saam. Here, ons is so uitgelewer in ons eie denke oor onsself. En is ook maar goed so. Ons moet ons na onsself kyk en onsself vraag, wie is jy en waartoe is jy in staat en waartoe is jou pad? Maar u teenwoordigheid, Here, as ons hier voor u sit, dan wil ons net een ruk asemhaal en asemhaal diep in, diep uit. Aanbiddingsliedere sing voor u buig, tot ek moet eerlik wees, Here, behalwe die kern van, dat wat ek het van die moeite werd is, dat ek van u afgekry, is niks meer as 'n gejaagde vind. Dankie vir die wind. Dankie selfs vir die gejaag na wind. Op die ou en Here sit ons voor hier in die einde van hierdie twee hoofstukke. En vra, gee my fyn aanvoeling, Here, vir wat regtig belangrik is. En my verwagting is dat dit sal wees dat U lewe vir my gee en dat ek saam met U kan groei. Die Gees van die Here in my woon. Dat my Vader my nabe aan hom hou. Dankie vir die liefde, Heer. Doen vir ons wat dit die kan. Spid het in Jesus naam. Thank you.
Sal is in die kerk. Maar die voordeel is dat jy daar gaan sit en jy kan het oor en oor speel tot jy by die Here tot rus kom. En hier is dan my laaste behoefte en dit is om jou te seën. Onthou, die seën van die Here is iets wat ek gee, maar jy moet het vat. Nee? Het is een geskenk wat niemand jou weer kan ontneem. As ek vir jou sê, dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest sal met jou wees, met jou bly, uit jou beloof en ek kom sy beloftes na. Amen. Met u alleen, by u is woorde van liefde.